Het was niet om te oordeel, het was een ander zaak. Hij heeft gekomen om ons te zoeken en zalig te gaan maken. Ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, want dus zijn achternaam. Dit was niet om te oordelen, dit was een ander zaak. Hij heeft gekomen om ons te zoeken en zalig te gaan maken. Ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, want dus zijn achternaam. Ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, want dus zijn achternaam. Dit was niet om te oordelen, het was een ander zaak. Hij heeft gekomen om ons te zien en zalig te gaan maken. Ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, ons nu ons zalig maken, want dus zijn achternaam. Goeiemôre geliefdes. Het is vir my 'n groot voorreg om vanmôre op hierdie kruisigingsoggend vir u die boodskap van hoop oor te dra. Kom ons sluit net die oë voor ons na die woord van die Here gaan. Vader, dankie dat ons vanmôre voorreg het om die troon van genade te nader. Dis vanmôre wat ons besef die groot werk wat u gedoen het aan die kruishout van Golgotha. Vir die hele mensdom om te sê daar's hoop vanmôre. En ek wil bid, Vader, die woord wat u my gegee het, wil ek aflewer. Ek skuil my agter jou riewe kruis, maar gee my gehoor vanmôre. Dat hulle geopende ore sal hê en harte wat ontvanklik is om te hoor wat God sê. Vader, spreek met ons vanmôre deur middel van die woord en laat die naam verheerlik word, Vader. Ons bid ter wille van Jesus en ons sê dankie daarvoor. Amen. Ons gaan saam lees uit die woord van die Here, 'n baie bekende gedeelte in die woord van die Here in Johannes 8. Wel van die 3de versie af. 'n Baie interessante gedeelte wat afspeel in die tydperk van Jesus se bediening op die aarde. En die skrifgeleerdes en die fariseërs het 'n vrou wat in egbreek gewees het na hom gebring en gesê. En toe hulle haar tussen hulle laat staan het, sê hulle vir hom, meester, hierdie vrou is op die daad van 'n egbreek betrap. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig, maar u, wat sê u? En dit het hulle vir hom gesê om hom te versoek, sodat hulle iets teen hom kan hê, om hom te beskuldig. Maar Jesus het neergebuk en die vinger in die grond geskrywe. Maar toe hulle aanhou
hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een wat die sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en in die grond geskrywe. En toe hulle het hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, vir een weggegaan, en vir die oudste tot die laagste toe. En Jesus het alles agtergebly, het alleen agtergebly, en die vrou daar sien staan, en toe Jesus hom oprig, en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar vrou, waar is daar die beskuldiges van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. My teksgedeelte vanoggend in die woord van die Here is wel dan van die 8ste vers. En weer het hy neergebuk in die grond geskrywe. Geliefdes, hierdie woord wat God my gegee het ek gekry toe ek 9 jaar terug in die Kongo was, daar in die DRC. En iemand het die lied gespeel, Tell me the story of Jesus. Baie besondere lied. Hier is nie alleen 'n storie, maar dit is 'n waarheid. Wanneer ons na die kruisiging kyk, sien ons dat Jesus was die enigste volmaakte lam wat moes geslag word, sodat ek en u vanmôre en die hele mens op die aarde kan vryheid, genade en vrede met God weer kan sluit. Die boodskap van Jesus was genade, om geen mens af te skryf nie, om nie net te verduidelik die situasie wat hulle Jesus wil probeer insit, dit was die een kant staan die wet, die ander kant staan 'n hulpelose mens wat hedendaad betrap is in die sonde. Die wet sê maak dood. Jesus, die Seun van God, het gekom vir 'n doel op hierdie aarde. Hy het gekom, die Bybel sê in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, sodat hy sy enigste seun gegee het, vir elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Oor hom was die boodskap gebring in Matteus 1 vers 21, julle moet hom Jesus noem, want dis hy wat die volk van hulle sondes sal verlos. Hy staan by die ander kant die boodskap, ek het gekom vrou om jou te help, maar aan die ander kant staan ek met die wet van my Vader, en my Vader is die enigste een wat genade kan gee, van die genade dispensasie het begin die dag, toe Jesus sterf aan die kruis en hy sê, dis volbring. Toe is die prys betaal, 'n volmaakte lam wat vir ons geslag is. En in hierdie oggend hier wil ek vir jou sê, sit jouself in daai vrou se posisie. Sy het gesondig. Die wet sê sy moet doodgemaak word. Die skrifgeleerdes en die fariseërs was weg gewees om haar te bring. Sy moes gestenig word. Maar Jesus doen 'n manifestasie. En oor hierdie manifestasie wil ek in hierdie oggendure met u praat en vir u sê, o mens, die hart van God is genade. Ja, die wet was gegee. Maar Jesus gaan en hy maak 'n stelling en hy sê, julle wat dan geen sonde het nie, gooi die eerste klip. Geliefdes, ek wil vanmôre vir jou sê, as jy daar was, as die beskuldiging, het jy net nie 'n hoop gehad. As hy wat sê, hy is die Seun van God,
kan nie die barmhartigheid aan my bewys nie. Kan nie bewys die hartklop van God, want het gesê, so lief het God die wêreld gehad. Ek kan gestenig word, maar Jesus doen iets. En ek wil vanmôre jy moet besef, toe hy skryf van die grond, toe begin daar iets in die hemel in gewaarwording kom. Want genade kan nie deur God gegee word. En Jesus word gekonfronteer. Wat gaan jy maak? Gaan jy sê die wet is verkeerd? Of gaan jy die vrou sê sy is vry? Maar Jesus gee 'n woord. En hierdie woord wat hy vir hulle gegee het, die Bybel sê hulle gewete was aangekla. Daar's geen mens op hierdie aarde wat geen sonde het nie. Dis waarvoor die Seun van God gekom het en vir ons die prys betaal het aan die kruishout van Golgotha, sodat ons kan vanmôre sê, daar's hoop by God. Ek wil vanmôre vir jou sê, in daai toestand wat daai vrou was, besef die profeet, want Jesus het die profete geken. Jeremia 18 vers 3 tot 4 sê, die profeet, hy sê, gaan na die pottebakker se huis. Hierdie vrou was betrap in 'n sonde. Die pottebakker het gekyk na hierdie lieflike potwerk wat misluk het. God het hierdie pottebakker 'n boodskap gegee gesê, moenie die klei weggooi nie. Sit hom weer op die skuif. Ek wil met hom werke en 'n ander voorwerp bring tot eer. Maar vanmôre vir julle sê, geliefdes, God skryf geen mens af nie. As er mense, kerke en organisasies jou familie afskryf, wil ek vanmôre vir jou sê, my God kan die stikkende ding vat. Die voorwerp wat misluk het, kan God vat en daarvan 'n wonderlike voorwerp weer bring. Maar laat toe dat God jou op hierdie skyf bring. Want my God spesialiseer om stikkende dinge wat misluk het te vat en dit heel te maak. Ongeag wat mense, kerke, pastore en dominees en familie sê, God sê daar's 'n kans vir jou. Hierdie woord van vanmôre op hierdie kruisigingsdag vir wie sê, daar's genade by God. Ek wil my haas om vir u te sê, Jesus, as jy hom sien, moet jy hom sien as die persoon van genade. Ek weet nie wat is jou indrukke vanmôre van Jesus nie. Maar die boodskap is duidelik vanmôre. Daar's hoop by iemand. Daar is 'n oplossing. Daar's 'n deurbraak. En hierdie deurbraak is vanmôre gesetel in Jesus Christus, die Seun van God. Daar's 3 aspekte in hierdie skrif wat vir my baie pertinent is. En die eerste saak wil ek u noem, veroordeling wat verander is in genade. U moet onthou, hierdie vrou was skuldig. Sy is reg veroordeel deur die wet. Maar die genade, die Seun van God, kom vanmôre vir jou te sê. Want apostel Paulus praat in Handelinge 8 vers 1 en hy sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, as 'n mens jou veroordeel, en jy het Jesus aangeneem as jou saligmaker, en jy het jou sondes bely, en gesê, o Here, wees my arme sondaar genadig. Ja, die pad van resistensie gevolg, wil ek vir jou sê,
Jy's 'n nuwe skepsel. Verbaas my hoe die kerk van Christus hom besig hou met die verlede. Terwyl die kind van God het geen verlede nie, hy het 'n toekoms. My verlede is weggewas in die diepte van die see, van die boodskap van veroordeling is omgedraai in genade. Waarmee hou jy jou besig vanmôre? Hou jy jou besig met veroordeling? Het jy alweer gesien daai persoon? Het jy alweer gehoor van daai persoon? O broer en suster, liewe vriende, dis vanmôre wat God roep sy kerke en sy komme. Smaak en sien dat God se genade groot is vir die mens. Want so lief het God die Vader hierdie wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, vir die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die tweede aspek van hierdie skrif, die Bybel sê het neergebuk en in die grond geskrywe. Jesus het daar's niks wat ek gedoen het as my Vader my nie beveel het om dit te doen nie. En ek lees so mooi. En ek glo, hy het gehoor wat die profeet Jesaja gesê het in Jesaja 29 vers 4. Dan sal jy diep uit die grond uitspreek. En op die doewe toon sal jy woord uit die stof voortkom. En jou stem sal uit die grond uit opkom. En in die stof sal jou woord piep. Daar was 'n geroep by hierdie vrou. Daar was 'n geroep om te sê, o, seun van God, seun van Dawid, wees my barmhartig. Die een kant sê die wet maak dood, die ander kant kom Jesus en hy roep genade uit oor die mensdom. Toe die bloed van Jesus op die grond val, toe kom hierdie profesie van Jesaja werking. Hy sal diep uit die grond uitroep. Die grond van die mens is gemaak van die stof van die aarde. Die grond roep uit. Dis genade. God skryf nie af nie. God het baan jou. God wil jou help. Maar ek wil jou vanmôre sê, die boodskap van die kruis spreek van genade. Niks uit jouself uit nie. Nie jou vermoë nie. Nie hoe goed jy was nie. Hoe groot is God se ontferming oor jou gewees. Die Bybel sê dat jou bloed gespartel het ek jou swakke hand geneem en jou voet gesit op 'n rots. Kerk van die Here, daar is 'n koortjie wat hulle sing, wat sy een druppel bloed kan red my siel. En maak my vry van sondelas. Die bloed het getap van die kruis op die stof. En daai bloed het geroep en gesê, o mens, ek stel belang in jou. Jy het miskien misluk. Jy het foute gemaak. Maar ek wil vir vanmôre sê, God het behaan jou. God wil jou help. God wil jou deurvat. Jy is geroep as die kop en nie die stert nie. O mens, jy is geroep om vorentoe te gaan en nie agtertoe nie. O stof, dis daaroor hy geskryf het. Hy het bevestiging gegee op Jesaja 29 vers 4. Dan sal jy diep uit die grond uitspreek. My derde punt, ek gaan my klaarmaak. Jy is vrygespreek. Die Bybel sê, vrygespreek. Vrygespreek van veroordeling. Daar's genade. Daar's nog 'n kans. Daar's nog hoop. Geliefdes,
Jy's vrygespreek toe jy Christus, Jesus aangeneem het as jou saligmaker. Jy's vry van jou verlede. En jy het net 'n toekoms. En waar is daai toekoms? In Jesus Christus. Die boodskap van genade word saamgevat in Lukas 4, vers 18 en 19, en hy lees so. En hy sê, die Gees van die Here is op my. Hy het my gesalf om jou die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die verpruisels van hart te genees, om die gevangenes vrylating te verkondig, en aan die blindes herstel van hulle gesig, en die wat gebroken is, in vryheid weg te stuur, om aangename jaar van die Here te verkondig. Geliefdes, ek wil vanmôre vir jou sê, ek het op die einde van my boodskap gekom. Hierdie woord vanmôre is in 3 opgedeel. Veroordeling, uit die grond, vrygespreek. Daar is hoop vanmôre. Daar is genade vir jou. Ek wil vir jou vanmôre sê, there's room at the cross for you, sê die woordjie digter. So millions have come, but there's still room for man. Terwyl die musiek speel, wil ek vanmôre vir jou sê, daar waar jy sit in jou huis, daar waar jy as familie met mekaar is God vanmôre om vir jou te sê, maak klaar met jou verlede. Daar's geen veroordeling nie. Genade is by God. Hierdie boodskap van genade is vir jou vanmôre, om vir jou te sê, God stel belang in jou. Jy is die troon van God se skepping. God wil vir jou sê, hy gee jou nog 'n kans. Hier voor op hierdie lap staan, en God die Vader sê, ek gee jou nog 'n kans. Van 'n mense, kerk en organisasies, jou familie afskryf, is daar 'n God wat sê, ek stel belang in jou. Ek gaan die klei vat, en ek gaan hom vorm, en daar maak, volmaakte beeld. Wil jy nie vanmôre, daar wees, uitroep en sê, Here, wees my genadig, en God is getrou om jou geroep te luister. Jeremia 33 vers 3, die telefoonnommer van die hemel sê, hy sê, as jy roep, sal ek antwoord. God luister na die geroep. Die Bybel sê, die grond het geroep. Hy het jou gepiep gehoor. Hy het gehoor, wees my genadig. Mag God hierdie woord vanmôre in jou hart seën. Mag God hierdie woord versterk. En God is saam met jou. Vader, dankie. Die woord wat U my gegee het ek afgelewer. Vader, ek wil bid, deur die Heilige Gees, die naprediker sal wees. Dankie, Here, dat daar geen veroordeling in Christus is nie. Dankie vir die genade. Dankie vir daai dispensasie wat ons nog in kan lewe. Dankie vir die genade wat U in ons geskenk het. Nie op grond van ons werke nie, maar op grond dat U vir ons liefhet. Vader, ons sê dankie daarvoor. Word verheerlik in Jesus naam. Amen. Ons eer die Here vanmôre vir sy woord. Dit is so wonderlik om net te weet dat God belangstel in die mense. Ons gaan vanmôre op die tafel van die Here sit, so ek wil hê daar in jou huis kry jy brood en die wyn reg. Deel dit saam met jou familie, maar ek wil vanmôre wil ek die skrif vir jou lees in 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23. Hy sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, het hy die brood geneem en hy het gedank en hy het gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met hierdie woorde, hier is die beker van die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daarin drink tot my gedagtenis. En hoor jy in die kerk,
Hy sê, want so dikwels as julle van die brood eet en van die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons het gehoor wat die Here vanmôre gesê het uit sy woord uit, dat sy genade het vir ons deurgebreek en vanmôre herdenk ons dit deur sy liggaam en deur sy bloed. Maar hy sê so dikwels as julle by mekaar kom. So ek weet in hierdie tyd het ons al hoeveel keer gehoor dat mense dit sê, maar ek wil in hierdie tyd nog vorentoe hou aan om die nagmaal te gebruik, maar vanmôre gaan ons dit gebruik saam as kerk van die Here en ons gaan sê, Here, dankie vir u liggaam vanmôre. Dankie vir u goedheid. Dankie vir u beker. Dankie dat u die prys betaal het, sodat ons kan lewe, want hy sê, verkondig julle my dood. En ek wil vanmôre vir jou sê, ons kyk nie na die kruis as 'n hopelose situasie nie, maar ons kyk na die kruis vanmôre as 'n oorwinning, want die vyand is oorwin finaal aan die kruis toe Jesus sê, dit is volbring. En ek wil vanmôre hê, elke liewe situasie, elke liewe probleem wat jy het, weet dat God se liggaam vir jou gebreek is vir dit, sy bloed gevloei het vir dit, as jy deurbraak nodig het, sy liggaam is vir jou gebreek, sodat jy deurbraak kan hê. As jy genesing nodig het vanmôre, sy liggaam is verbrysel, sy bloed het gevloei, sodat jy kan deurbraak kry. En ek wil hê vanmôre, jy moet kom en net sê, Here, dankie, dat ek om die tafel kon gesit het, en ek wil vanmôre net oor jou die naam van Jesus roep, en ook oor hierdie tafel, vir jou saam met jou bid vanmôre, en as jy dit, soos jy dit gebruik het, dat jy sal sê, Here, ek erken dit wat u gedoen het. Vader, ek dankie, dat ons vanmôre weer die voorreg gehad het, om die tafel van die Here kon gesit het, as familie van Christus. Here, al is ons nie in die fisies by mekaar nie, weet ons vanmôre, dat ons in die gees, in eenheid is, en Vader, ek dankie vanmôre, dat Here, hierdie simbool net getuig van die prys wat u betaal het. Here, dankie vir die prys, dankie vir u goedheid, dankie vir wie u is, en ek eer u vanmôre daarvoor. U is 'n groot God, u is die Alfa en die Omega, aan die begin en die einde, en ek dank u daarvoor, en ek loof u in Jesus se naam. En Here, ek eer u vir u grootheid en u guns in Jesus naam. Amen. Ons gaan vanmôre die seën van die Here oor jou uitspreek, soos die woord van die Here ons leer in Numeri 6 vers 23. En ek wil vanmôre vir jou sê dat jy kan die lied gaan sing saam met jou familie. Dit is Kerry Job wat die blessing geskryf het as 'n lied, maar ek wil dit vanmôre vir jou lees in Numeri 6 vers 23. Hy sê, en so moet julle dan die kinders van Heidelberg en die omgewing seën deur vir hulle te sê, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en oor jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. En so moet jy dan my naam op die kinders van Heidelberg en omgewing lê. En Vader, ek dank U dat U elkeen toemaak met die naam en die bloed van Jesus Christus, dat U elkeen beskerm, en Here, dat U elkeen seën. En Vader, ek dank U dat U seën ryk maak, en die moeitevolle arbeid van die mens kan niks byvoeg nie. En Vader, ek dank U vanmôre dat U elkeen seën in hulle ingang en hulle uitgang, en ons loof U in Jesus se naam. Kerk, ek wil vanmôre vir jou sê, dat ons op die drempel staan. Ek het hierdie week, het ek die geleentheid gehad om na 'n paar godsmanne te luister, wat sê dat ons in die grootste tyd van die wêreld staan, waar God iets groots gaan doen. En ek wil vanmôre dit in jou lewe vasmaak, en jy moet net weet dat God saam met jou is, en dat wanneer hierdie lockdown verby is, gaan ons die naam van die Here groot maak. Ons gaan die vyand se werke nog groter in verwarring bring, en ons weet dat God 'n deurbraak gee. Ons is in hierdie tyd opgewonde oor dit wat die Here doen. En kerk, ek wil vir jou sê, ons het die bankbesonderhede uitgestuur, maar as jy voel om jou saad te saai, saai jou saad, ons wil jou nie ontneem nie, saai jou saad,
en mag die Here jou seën en mag jy geseënd wees in jou ingang en jou uitgang in alles wat jy doen. En ek wil net hê daar waar jy is, vat jou familie se hande, jou man en jou vrou en jou kinders en vat almal die hande saam en kom ons bid saam en ons sê Here, ons dankie vir 'n oggend soos hierdie, 'n dag wat ons kan vier dit wat U gedoen het, die koning van die konings en die Here van die Here. Vader, ek dankie dat ons vanmôre weer die voorreg gehad het om in elkeen se huis die woord van die Here te kan bring. En Here, U woord gehoor het. Ek bid Here dat U elkeen met hierdie woord gaan seën. En Here, dat hierdie week geseënd sal wees. En hierdie naweek vir hulle geseënd sal wees. En Here, wanneer ons mekaar sien Sondagmôre weer om te herdenk die opstanding, want U is die opstanding en die lewe. Here, bid ek dat ons in ons gees geroer sal wees deur die Heilige Gees om te kan sê U het 'n groot werk in my lewe gedoen. Vader, ek bid dat U elkeen sal seën en dat U elkeen sal bewaar. En Here, ek gee U die lof en die eer en die aanbidding, want U is 'n groot God in Jesus se naam. Mag julle geseënd wees, mag die Here jou seën en ons kyk uit om jou Sondagoggend 10:00 saam te sien. Loof die Here.